Hallo en welkom weer hier by Farmspace, gee my twee. Daar is hy, ons het klank, so dit is die heel belangrikste een, voor ek vergeet om aan te kyk. Welkom by Nampo 2022, ons is hier by SA Truck Bodies, net voor ek vergeet, gaan download die Nampo app, baie belangrik, en dan mis jy niks van die goeders wat ons doen nie. Ek is hier by Servie, ons gaan nou bykie praat ons klein waantjie, parte. Servie, jy like het? Ja, soepie goed met jou. Lang tyd van het ek laas met jou gepraat het. Ja, lekker om weer hier te wees. Na 2 jaar se stilte is het lekker en great om hier te wees, lekker om op 'n maandag hier te wees, en alreeds het klomp kliëntie so, so ja, lekker om jou hier te hê. Definitief, nou vertel my 'n bietjie nê, want julle is nou meer bekend vir daai goed, wat julle doen, en het julle al 'n bietjie grondverskuiwingstoerusting en 'n paar ander goed ingebring oor die jare. Wat het julle nou besluit om aan te jag, het julle nou vir julle groentewinkel opgesit hier? Ok, so jy kan sien, hier is ons Henred parte mark, so Tjoepie, ons het nou in Suid-Afrika en in die SADC lande het ons nou 52 Henred Fruehauf parte takke in al die groter dorpe. So die doel was om ons reeks uit te brei, meer produkte kan gee. So ons het 'n nuwe besigheid begin verlede jaar, Henred Light. Nou by Henred Light bedien ons die landbou kommersiële mark, so ons het... So die Light is letterlik soos lig. Ja, Light is lig in Duits, so dis waar die naam vandaan kom. Ja. So as ek jou gou hier kan wys op die produkte, het ons 'n reeks kleiner assies en komponente vir enige sleepwa. Ook op so al van karavane. Daai goed wat ek nou sukkel om in die hande te kry altyd. Nou gaan ek nie meer sukkel nie. Nou gaan jy nie sukkel nie. So by enige Henred Fruehauf tak, Henred Light se gebou is in Whiteville, Johannesburg. So ons het 'n verskeidenheid van, jy kan sien hier so 'n verskeidenheid produkte, daar is ook ons landbou reeks op landbou aste op van ploe. Oos, dit is nie net klein trailertjies nie, daai tipe van goed ook, soos ek sleepwa, ordentlike sleepwa wil bou, daai tipe van dinge. Ja. Wat dink julle van hierdie besigheid? Ek sê dit was super, maar dit is mooi. Ja. So, en dan sê vir my, watse ander goeders doen julle dan nog? As ek vir jou gou hier kan wys in die mark, ons het behalwe vir die Henred Light produkte, het ons ook 'n reeks verskeidenheid produkte wat ons by die parte takke verkoop. Ons het 'n paar jaar terug begin om Celtex olies te verkoop onder andere. En is dit om maar sommer net vir 'n ou daai ekstra ding te gee wat jy nou nie. Jy kan nou jou brood en jou melk koop by die shop. Brood, melk en hoeke, en as jy daar uitstap, hoop ons om vir jou nog 'n botok te verkoop. jy kan sien hier so 'n verskeidenheid van vragbelde, verskillende ligte, as ek jou gou hierso kan wys. Jy sien wat ons bedoel met die groentewinkel, hulle het vol mooi uiteengepak hierso. As ek gou vir jou vinnig kan wys, ons het verlede jaar Devon ligte begin, ons vervaardig al ons eie ligte, so hierso 'n uitvinding. Hoekom, want die goed hou nie? Nee, het is juist om hulle langer te hou. Nee, ons uit die aard van die sleepwaans wat ons vervaardig, sowel as die parte tak wat ons verkoop, het ons 'n klomp ligte, so ons vervaardig het self. Nee, maar my vraag is, jy weet, ons boer kom ons altyd alles beter doen. Ek meen, ek het al met 'n ou gepraat wat, hy was kwaad geweest want hulle het nie vir ordentlike diskottels gedoen. Toe gaan sit hy 'n voucher hier op om 'n diskottel fabriek te maak, want hy sal dit beter doen. So my vraag is nou net rondom dit, hoekom op die ligte kant, is dit maar net die volgende logiese stap op die waans gewees, of het julle gevoel as dit daadwerklike behoefte in die mark vir beter ligte? Ek dink het 'n goeie geleentheid opgekom, en omdat ons baie verkoop, het ons het reeds 1 of 2 nuwes ontwerp wat werk op die sleepwaan, so, en omdat ons verbruik in 'n maand amper 20,000 ligte wat ons verkoop, as dit die volgende stap. Wel, dit maak dan redelik sin, nee. Ja. En, gaat julle nou bykie Elon Musk ook trek, jy op julle self, as julle nou batterijen hou en... Ja, hier is een verskynheid batterijen wat ons verkoop, ook by al die parte takke, van lorry batterijen, verskynheid, so, ons het een paar wat ons hier so uitstal, jy gaan sien, hier so is klomp Eskim producte, klomp Suzies, ons het Indie Oil verkoop ons ook al vir 'n paar jaar. Nou, vertel gou vir my, nee, die Henred Light dan nou,
Ek wil net so 'n bietjie my kop om dit kry. Hoe pas dit in julle groter besigheid en hoe bied dit vir my waarde op die einde van die dag as boer? Ek dink daar's 'n verskeidenheid van hakke en komponente op spesifiek landbouprodukte as jy van die boere praat. Is daar iets van alles. So as daar parte kort, gaan jy na gewone Henred tak toe terwyl jy daar's elke boer gebruik straps of verskillende boute, daar's soveel. Ek dink is met op die einde van die dag is hoop ons om 'n one-stop shop te wees om meeste parte te kan gee 'n verskeidenheid. Jy kan jou olies koop, jy kan enige klein plaas sleepwa, groot sleepwa goeders koop. As jy kyk hier in die regterkant, daar is ons maar van die groter dorpe in die Sedek lande wat ons takke het. Sal sien daar is die 52 Henred parke takke. Uitstekend. So, ons is heeltyd besig om ons produk reeks uit te brei en om so ek sê soveel as moontlik parke te kan aanbied. En ek neem aan is een van daai goed wat julle kan rigsteen op julle bestaande netwerk en nou kom jy met 'n kompeterende ding in die mark. Ja. Nee, en ek moet sê, ons kry baie boere pelle wat kom en sê, "Jesus, ek was by julle parke tak en vryheid of ek het ek was verlede week in Welkom gewees en dit was ongelooflik om sien jy. Ek het nie geweet jy het hierdie by die parke tak nie, so dis die voordeel om soveel as moontlik produkte kan gee. Uitstekend. Sarfie, baie baie dankie. En geniet Nampo. Dankie vir jou tyd. Dis lekker om hier te wees. Goed gaan. Dankie. Right, so. Sarfie, sitrakbody/Henred/, daar's 'n tog 'n klomp slashes daar binnekant. En nou ook Henred lig. Dis nou baie cool, want hy het 'n belangrike punt aangeraak. Jy weet, ek het net sleepwaans op die plaas. So ek ry verby Henred, ek gaan net soos ek 'n strap kort. Nou kry ek al 'n paar ander goed en hulle bring vir jou die goed op 'n kompeterende basis omdat hulle rigsteen op hulle huidige netwerk. So ja, dis hier van Nampo af 2022. Hou my app te gaan download. Beloof jou, dan mis jy niks van al die goeders wat ons aanjag nie en ons jag baie aan hierdie jaar. Facebook gaan so 'n bietjie skiep van hulle tussendeur. So ja, kyk uit, nog 'n klomp goed wat kom volgende keer. Groete.